gaan nou met 'n paar van die kosmense praat, maar daar's iemand, een stalletjie wat ons gisteraand getreat het met die heerlikste calamari en chips. Julle is van Jeffreys Ons is van né? Jeffreys Bay af, ja. En julle maak die heerlikste viskosse en mushrooms en burgers en alles. Op hierdie terrein definitief, want ons is die enigste wat die vis, wat die hoender betref, ja. Nou vertel vir my meer van hierdie. Wanneer lui jy nou die klok? Ons het nou verskillende klokke gehad wat die mense gesteel het en weggedra het. En toe kom haar nou, ek het nou alles vervang met 'n pyp. En 'n hamer. En een van my vriende gesê dit is nie 'n ordentlike klok nie. Toe bring hy nou vir my die kanondop. En is dit nou waarvoor die Dit ek is dink nou dis deel van die diefstal, ornamente, maar dit is nou sekuriteit. Dis vir diefstal, ja, sekuriteit, ja. Ons het tot die stok blink gemaak laat die mense kan sien daar's 'n slotjie. Ek het gedog hy is heeltemal deel van die ornamente en goede. Ja. En ons is nogal heeltemal in ons skik met die klank van die klok. Is dit? Dit is absoluut mooi klank. En ons arme kameraman se ore het sopas Kobai gesê en goeders. So hulle moet definitief by julle 'n draai kom maak. Baie dankie vir julle heerlike kos. Dankie, ons is trots op wat ons doen. Kan so sien. En ons Kan doen so dit met sien. liefde en dis net ek en my ou vrou. Hoe lank doen julle dit nou al? 5 jaar al. 5 jaar. Gaan nou Ag, 6de lekker. jaar toe nou. 6de jaar. Wel, mag julle nog lank aanhou. Dankie baie. Wat op dese aarde is dit hierdie? Dis pizza in 'n cone. Dit is Pizza in 'n cone. Pizza wat deeg wat ek maak en dan maak ek hom in 'n cone vorm en dan sit ek die pizza plek op 'n plaat ding, sit ek hom binne in vir jou. Liewe ouers, en wat kom nou binne in die cone in? Jy kan kies something meaty, dan Oeh, kry jy hier kom ham, nog een. salami, bacon, mushrooms, jalapeno, gherkins, green peppers. Nou oké, werk hy soos 'n roomys dat jy hom kan stukkend byt aan die onderkant en dan suig jy hom uit? Jy nibbel hom soos 'n muis. Letterlik van bo af. Dit lyk fantasties lekker. Jy maak nou seker dat hierdie hele skou 'n twist in het, né? Ja. Oké, vertel my meer. Wat se verskillende produkte het julle? Ons het 'n toaster, dan het ons 'n corn dog, dis die worsie met 'n soetdeeg om. Ons het 'n toaster dog, dis die worsie met die chippy om hom en dan 'n Russian. 'n Russian. En alles op 'n stiek. Ja. Soos 'n jalapeno. Hoe is die kos? Baie lekker. Wat eet julle? Ek kan sien jy het dit nog in jou mond. Is dit seekos? Nee. Seafood. Nee. Goed. Wat dink tannie hulle van die kos hier op die skou? Heerlik. Is dit heerlik? Oh, goed, wat het julle gekry? Ons het mushrooms hier by Lekker Bekkie en stukkies hoender. Och, maar dit kan net En lekker chips. wees. Dit kan net lekker wees. Lekker hamburger. Lekker vandag. So hier is ons nou in die kombuis van Texas Grill en hier is die manne besig om te Regtig, grill te keer gaan. En ons vang hom hier op die spot. So vertel vir my, hoe gaan jou dag sover? Is 'n lekker sonskyndag? Wel Jan, die wind werk saam en mense raak honger met die rook, so ons is O, jy happy. weet dit hoor, want almal ruik hierdie heerlike geure. Nou julle kan sien hier agter ons is hulle. Is dit julle burger patties? Dis ons burger patties, ja. Everything is big in Texas. Yes, jy vertel vir my mense, as julle nog nie by Texas Grill geëet het nie, moet julle definitief daar uitkom. En alles lyk lekker vars en julle het chips daar en julle het eierringe daarso. Nee wat, dinge werk hier so. Daar is hy, 100. Lekker, lekker. Maar nou moet julle 'n bietjie rondloop dat jy kan werk. Hy jaag ons uit die kombuis uit.